Ons gaan voort met komplekse getalle en ons kyk vandag na die komplekse toegevoegdes. En dit gaan nou duidelik ook word wat dit is. Dit is nou die Afrikaanse woord vir complex conjugates. Ok, so, al wat dit beteken eintlik is, kom ons sê jy het Z in die vorm van A plus BI, dan gaan sy conjugate met so 'n streepie aangedui word, en al wat verskil is net die tekens. So daar is 'n plus voor die B en dan word 'n minus BI. En nou W, byvoorbeeld, is dan C plus DI, so sy conjugate of sy toegevoegde is C plus DI. C minus DI, jammer. So hierdie stem baie ooreen met die rationalisering van die noemer. As ons nou mos die noemer wil rationaliseer, so ons wil 'n wortel onder die noemer, of as daar 'n komplekse getal onder as 'n noemer is, soos byvoorbeeld 1 minus i, dan gaan ons, wat ons gaan doen is, ons gaan bo en onder met die toegevoegde maal, sodat ons hierdie noemer hier onder nie meer 'n komplekse getal het nie. Goed, so kom ons kyk na 'n voorbeeld waar ons hierdie kan toepas. Hulle sê mens moet nou hierdie bewys. Die toegevoegde van Z plus die toegevoegde van W is dieselfde as Z plus W se toegevoegde. Maar kom ons kyk eers na hierdie ene. Ons doen 'n soort van 'n linkerkant, regterkant. Kom ons sê maar die linkerkant is Z plus W. Ok, so hoe lyk 'n Z plus W? So wat jy daai Z se toegevoegde is mos A minus BI en W is C minus DI. En as daai ding nou net die hakies wegvat en wat ook al, dan gaan jy na A minus BI plus C minus DI. Dan gaan jy mos nou die A en die C bymekaar sit, want dit is die reële gedeeltes. En dan gaan jy daai bymekaar sit en dan het jy nou A plus C as die reële gedeelte, en dan haal jy 'n minus uit, dan het jy nou BI plus DI, en dan het jy nou laastens, dan haal jy nou die I uit. Ok, so nou, hierdie is nou die vorm. Ok, goed, so hierdie is nou Z se toegevoegde plus W se toegevoegde. Maar kom ons kyk na hierdie ding. Kom ons begin met Z plus W. Dan het jy nou Z plus W, so Z is A plus BI plus C plus DI. Ek gaan net so 'n paar stappe nou skip hier, so dan gaan jy mos nou, as jy die reële gedeelte bymekaar sit, dan het jy nou dit so. Maar nou, kom ons kyk wat is Z plus W. So jy kan dit amper sê is in die Z plus W, maar sy toegevoegde. Ok, nou hierdie is Z, hierdie is Z plus W nou. So sy toegevoegde, al wat ons gaan doen, ons gaan daai net verander na 'n minus toe. So dis A plus C minus B plus D I. So nou kan ons sien, ons die linkerkant is gelyk aan die regterkant. Dis is Z plus W se toegevoegdes is gelyk aan Z plus W se toegevoegde. En dit is die antwoord vir daardie ene.